Goeiemôre, welkom hier by Farm Space. Ek is hier buite Ventersdorp en ek kuier by Hotspot. En hierso is nie net die diere wat karakter het nie, maar die eienaar ook, soos 'n bietjie by Stompie hoor. Hy verwag was hy opkomende veiling en hoe die dinge gaan loop. Hierso is pragtige by hom en ek is 'n skone jaloers om hier tussen die diere rond te stap. So kom ons hoor wat hy sê. Stompie, goeiemôre, gaan dit? Goed om weer te dis. Ja, heerlik man. Dis mooi, dis mooi. Stompie, dankie dat jy kon inval en bietjie kom kuier. Jy het 'n veiling hier in September. Wanneer is dit presies? Tieners, ons hou die 3de September veiling hier op die plaas Oudtlands, Ventersdorp. Ons gaan 30 Afrika Dreadmaster bulle en 20 Afrika Dreadmaster vroulike diere en 30 Boran vroulike diere en 20 Boran bulle wat ons op die veiling gaan hê. Stompie, ek ken jou nog al die jare van die Boran af, maar ek weet jy is al 'n rukkie besig met die Dreadmaster. Hoe lank is jy nou betrokke met die Dreadmaster? Want wat ons hulle voltyds boer of ernstig boer is nou so 5-6 jaar tieners. Ons die stoet is al 8 jaar oud. Wat ons Dis nie so onlangs nie. Nee, ons is al 'n rukkie met hulle besig. Ja. As ons kyk na hierdie diere, veral die Boran en ons is daar's groot pryse en groot afwagting hierdie jaar in die ras. Wat dink jy maak hierdie diere so spesiaal met die Boran? Tieners, ek dink die hoofding wat die Boran spesiaal maak is die mense. Daar's lekker mense in die Boran vir my persoonlik, maar en dan is dit dis 'n lekker bees om mee te boer. Ek kan nie dink aan 'n makliker boerbees wat bestaan nie. Dit is regtig 'n lekker boerbeeste. En ek dink dit begin nou uit te kom in die veld en by kommersiële boere ook dat dit 'n regtig lekker maklike nou nonsens boerbees is. Maar dit het al voorstel raak hulle gewonder. Dit is 'n ding wat nou nog op begin vlam vat en jy sien die ouens soek gene en hulle soek nuwe DNA en ander lande dinge. Wat is jou gevoel oor die pad vorentoe vir Dreadmaster? Yes, ek dink die Dreadmaster het regtig 'n blink toekoms. Hy tik regtig baie van die bokse wat hy graag wil hê onder die kommersiële beesboere in Suid-Afrika. En dis ook regtig dis lekker beeste om mee te boer en as jy ordentlike speenkalvers wil teel dan jy vers hoekom om speenkalvers te kry soos 'n Dreadmaster koeis. Sterk dankie vir die kuier. Sterkte met jou veiling en ek is seker ons gaan nog so 'n bietjie gesels voor dit gebeur. Ja, dankie Tinus. Met mense al die pad hierso van Ventersdorp af, maak seker die 3 September, jy is hierso, maak seker jy kom koop jou diere en ek glo dit gaan nog 'n groot suksesvolle veiling wees. Tot 'n volgende keer, totsiens.